Op donderdag 16 juli, ek is Franswee Steinberg. Dit lyk daarom of die koue so bietjie wyk. Ons is baie bly daaroor. Ek en Christine Kreer gaan vir julle vertel van die nuus en daarna baie interessant. InTouch het 'n splinter nuwe slim elektroniese register in hierdie COVID tyd. Ons wys vir julle hoe werk dit. En Tanya Bouse het op Loodrits gekuier en sy daar in die toerisme bedryf gesels met mense wat sê local is lekker, maar Loodrits is lekkerder. Geniet dit. Welkom aan my kollega Christine Kreer. Goeiemôre Christine. Goeiemôre. Gaan dit met jou vanoggend? Goed, plus vir koue 'n bietjie minder word. Ja. Ons gaan vir julle vertel wat is in die nuus vandag en natuurlik die lui berig. Geraamtes val uit stad se 5G kas. Liewe hemel, ja, so die korrupsie onderrok van Namibia hang alweer uit. Ons volg daai storie op. Ons gaan môre weer vir julle daaroor berig. Christine, jy sit vandag in hierdie stoel langs my, want jy was gister by die Awesdam op die moordtoneel. Vertel vir ons, hoe het jy dit daar ervaar? Ja, soos het die inleiding sê, dit was 'n wrede, dit was 'n verskriklike ding. En ons was gisteroggend vroeg, 7 uur, was ons daar, al die polisie was daar. En die misdaadtoneel het nie veel leidrade of inligting gebied nie, wat daar was net 'n paar bloedspatsels en gebrekte glas, maar dit was 'n vreselike ding wat met meneer Ferrari gebeur het. Hy het eenvoudig net gaan stap nadat die wagte van Awesdam reeds huis toe is en hy is aangeval. Gelukkig het 2 drawers op hom afgekom wat vir hom geleentheid gegee het om na sy motor toe te vlug. Eintlik ongelukkig vir die drawers. Ja, want een van die drawers is toe ernstig beseer en was hospitaal toe gewees. Maar hy, ja, die moordenaar het hom toe, moordenaars, 2 van hulle, 2 mans, het hom na sy motor toe gevolg en hom daar met 'n mes doodgesteek. So dit is 'n akelige storie en ons dink veral aan sy familie en sy vrou in hierdie tyd. Yes, dit is net vir my verskriklik. Hierdie is vir my soos 'n bende want kort word daar toegeslaan in daai omgewing. Mm. Ja, en die polisie moet regtig maak om hierdie mense vas te trek. Kom ons kyk gou na een van die kommentare op Facebook. Christine Kreer sê so tragies en hartseer en die polisie sal seker nie eers die moeite doen om die skuldiges aan te keer nie. Maar was dit nou drankverkope in lockdown? Tyd het hulle oortyd gewerk. Ja, so regtig Namibiese polisie probeer hierdie gewelddadige moordenaars asseblief spoor hulle op doen moete, want dis my so hartseer van ons Namibiese sulke goeie mense en dan kry hierdie gewelddenaars. En meneer Ferrari was 'n bekende besigheidsman met eiendom. Ja. En het regtig 'n bydrae gelewer tot die gemeenskap. Ja. Kom ons gaan na bladsy 2. Ons het 'n baie lekker infografiek daar oor die jongste syfers van
COVID-19 in Namibië. En hierdie infografiek wys regtig al die inligting, manlik, vroulik, mense bo 60 jaar, die hoeveelheid sterftes, hoe die COVID-19 gevalle geklim het, hoe in het begin was min en hoe dit nou lyk en dan ook volgens die streek. So as jy nou Republikein vandag kry, hierdie is baie, baie lekker inligting. Kom ons gaan na bladsy 5, die vroue moordenaar Andries Hermanus Johannes Scott is vir 25 jaar tronk toegestuur op die moord van sy vrou. Die regter Naomi Shivute het gesê, hierdie was een van die ergste gevalle wat in die hof aangehoor is van huishoudelike geweld. Hierdie man het op sy vrou gespring en die trauma, die manier hoe sy dood was, is verskriklik. Toe het hy haar net in 'n kombers toegedraai en op 'n matras gesit en hy het sy familie gebel en gesê, ek gaan nou selfmoord pleeg. En heeltemal haar moord verdoesel. Ja, en sjoe, ek is net bly dat hy op die ouend in die hof is en dat hy gevang is en dat die regter hom 25 jaar tronk toegestuur is. Ook op bladsy 5, word die toerist van die jaar 2020. Nou ja, as jy soos ek lief is om te reis en te kyk hoe lyk ons land in die agterpaaie te ry en wil te kyk en baie, baie spesiaal in ons land, ons kulture te beleef, en dan video's te neem en foto's te neem en op sosiale media platforms te plaas, kan jy die toerist van die jaar word by ons toerisme expo wat November van jaar gaan plaasvind. So lees gerus daai artikel, kyk hoe jy kan inskryf en 'n deelnemer word en as die toerist van die jaar aangewys word, ek wens ek kon deelneem. Ja, dis ek hou daarvan om dit te doen. Om nou, jy weet, ons mooi land te reis en alles te sien. So ek dink dit is definitief 'n lekker ding om te doen nou. Ja, ja. En hierna kyk bietjie na InTouch. Ons gaan vir julle wys hoe werk dit. InTouch het 'n slim elektroniese register ontwerp. Wat dit nou vir hierdie COVID tyd, dat jy nou nie meer in sulke lang ry hoef te staan by winkels in jou naam met 'n vuil pen op 'n nat papier te skryf. Al wat jy nodig het is jou selfoon. Ja. En dan kan alles bietjie vinniger verloop vir al op 'n uitstappie mall toe. Ja, ja, so kyk gerus hoe werk dit.
trotse van Obelix Gasthuis in Lüderitz, heel in die syde van Namibia. En ons was een paar mensen wat bij elkaar gekomen het om te kijken hoe kan ons Lüderitz bemark vir die Namibier om een bezoek aan Lüderitz af te leen. U het met een slagspreuk en een plan voor een dag gekom. Vertel ons daarvan. Ek het. Een mens kan nie alleen in toerisme werk. Een mens moet as een span werk. So ek het een paar tour operators, die beste besienswaardighede in Lüderitz, het ons by mekaar gekry en gekyk, hoe kan ons Lüderitz bemark in hierdie moeilike tye? En hoe kan ons Lüderitz bemark dat die Namibier en die locals hierdie ongelooflike toer wat gewoonlik onbekostigbaar is, dit kan ook bijwoon. En toe kom ons bij mekaar en ons besluit, een mediatuur is net die ding om ons doel te bereik. En die slagspreek? Ons slagspreek is, Loukri is lekker, maar Lüderitz is lekkerder. So, ons nooi julle eindelijk allemaal hartelijk uit om Lüderitz te kom besoek en jy het tenminste 4 aande nodig om die belangrijkste besienswaardighede te sien wat ons het om vir julle te offer. Want Lüderitz bestaan uit baie meer as net Kolmanskop. Natuurlijk. Daar is die ou Elizabeth Beyman, dis die Bogenvels, alhoewel dit 100 km suid van Lüderitz is, dit is haar absoluut moed, want jy ry deur die spergebied, wat een mens nie gewoonlik kan sien nie, en dan is het die Kettemering toe na die Halifax eiland toe, wat ook ongelooflik mooi is, en baie insiggewende toer, en dan is het die historiese toer in Lüderitz self, en dan natuurlijk die peninsula toer, wat heeltemal anders lyk as noord van Lüderitz, waar het eindelijk na die duine sand is. En is natuurlijk baie geskiedenis, wat een mens kan inneem. Ongelooflik baie geskiedenis. Elke plek wat een mens besoek, het een baie interessante storiekie aangeheg, en ongelooflik baie geskiedenis, ja. En die groot doel hoekom ons wil hee, die mense moet so lang in Lüderitz bly, is daar is fysisk een pad in en een pad uit, so een mens moet die beste maak van jou besoek in Lüderitz. Met die local is lekker, maar Lüderitz is lekkerder, het jy speciale aanbiedings vir mense wat nou Lüderitz toe wil kom? Ja, ons gaan vir die Namibier en die locals een baie speciale tarief gee, so dat hulle ook die besienswaardighede gaan sien. Weet jy, ek dink, dit is seker 5 of 10% van die Lüderitz bevolking wat hierdie besienswaardighede gesien het, omdat het onbekostigbaar was. Nou is die tariewe bekostigbaar gemaakt word, specifiek ook vir die locals, sodat hulle ook die besienswaardighede kan sien. Want het is toch die locals waarmee die buitenlandse toerist en die ander toeriste waarmee praat. So as hulle die besienswaardighede gesien het, kan hulle mos nou al hoe meer dit vir die mense vertel en wat kan hulle daar verwag. So mense het nou nie meer een verskoning om te sê, dis te ver, dis te vervelig, dis te veel wind. Beslis nie. Die wind, en in die wintermaande is die wind baie minder, maar die wind waai gewoonlik na die middag. Maar die wind is ook iets om eindelijk te experience nie. So moet nie dat die wind jou wegjaag nie, die wind waai in elke dorp en af wat is dit, as hy in Lüderitz waai, dan waai hy behoorlik. Nou ja, my naam is Heiko Metzger en ek is die bestuurder en drijver van Zeepad Boat Tours. Wat kan die mens alles verwag as die mens met die zeepad uitdraai? Nou ja, ons het hier die heavy-sides dolfijne, wat baie aantrekkelijk is, en dan natuurlijk is dit die brulpikkewijne, en dan een verscheidenheid van baie ander seevoels, wat nou hier op die eiland kom broei, enzovoorts. Wat teken, die rechte tyd van die jaar, gewoonlik een bykie later in die jaar, het ons ook, wat teken, suidelike noordkapper walvisse en bochelrug of humpback dolphin whales walvisse. Die Afrika brulpikkewyn, waar bly hy en wat maak hom so speciaal? Nou ja, die brulpikkewyn
is die enigste soort pikkewyn wat ons hier in Afrika het. En hier in Namibia vinden ze hulle hoofsakelijk of eindelijk net op die eilanden. En Halifax is nou maar die eiland met die meeste pikkewyne rondom Lüderitz en die enigste ene wat makkelijk bereikbaar is. Goeiedag, mijn naam is Ramon Dokker. Ik is toergids in Lüderitz. Ik werk voor Coast Always Tours. En ons doen verschillende toeren, voorbijvoortoeren in die woestijnen. Ons doen ook een dagtoerie, dus waarmee ons vandaag bezig is. Dit gaan af in die syde, in die sperrgebied in. Waar ons met die diamante geschiedenis tegenkom. En daar is ook twee, drie kleine dorpjes wat ons kyk. En dan natuurlijk Bogenveld, die rock arch wat ons gaan kyk. Wat ook die grootste in die suidelike Afrika is. Wat ons oral heen gedaan. Vertel ons bietjie meer van die klein dorpjes wat ons kan besigtig. Ach, die klein dorpjes, daar is drie van hulle. Komanskop, Pomona en Bogenveld wat ons kyk. En dat is ou mijn dorpies, waar hulle gedelf het, daar is ook nog ou van die ou geschiedenis wat hier so rond lee, daar is nog van die ou gebouwe en dan ook baie van die mijnbedrijvighede wat die mense nog kry en die equipment wat hulle gebruik het wat hier so is, en dan is ook nog so 2-3 gesluite huisies dat die mense kan sien hoe dit gelyk het terug in die dag toe alles nog op en wakker was. En vertel vir ons van Bogenveld, wat maak ons so speciaal? Bogenveld is natuurlijke wonderwerk wat op die kus begin het en dit was een hele bergreeks basis wat afgebreek het en die sachter sandsteen het weggebreek, daar is nog kwarts en graniet wat oor is en hy het so half en half een gat gevormd. En dit staan aan die kus en dit is basis een hele been wat in die see staan en die ander been staan op die land met die water wat onder deur gaan. Hoe groot is Bogenveld? Hy is omtrent so 59 meter op die lengte, so dit is nogal so groot gat. Daar is ook al gesê dat daar een vliegtuig deur gevlieg het, maar ja, ek was nie daar nie. Vertel vir ons met die corona bezigheid, dit is, het een groot invloed op toerisme. Die coronavirus op toerisme in Lüderitz ook. Wat doen julle om mense te lok? Ja, dit is nou nogal natuurlijk een bietjie van een moeilike ding. Ons julle inkomste is van toerisme natuurlijk en dis mense en hier is nou die mense nie. Maar ons het ook vriendskap en kliënte en mense wat ons ken in die land en so. Ons het ook specials wat ons nou op die oomblik try hard loop. En nieuwe advertenties wat ons probeer om te doen om mense te try inkry vir die toere, maar dit gaan maar bietjie moeilik op die oomblikke, want baie van ons toeriste is van buiteland en ja, die grens is toe, so dit sukkel maar so bietjie. Baie dankie.